So hop hop plakkie kop. Kom ons kyk of jy nog steeds my gat kan skop. Môre mense. Ons is vandag hier by Wildfly Fishing in Kimberley. Ons gaan 'n bietjie vir Plakkie rig. Ek is nou gatvol dat hy al sy visse vang met al my goed. My aas, my hoeke, my swivels, my alles. So kom ons rig bietjie vir Plakkie dat hy nie weer met 'n plastiek sak by die rivier moet aankom met sy kaffie stroppe nie. Dit is ons man wat ons gaan help vandag, Mohammed. Dankie, dankie. Sê net daar vir Plakkie, hoe skaam kry jy dat hy nie van sy goed by jou koop nie? Raad, eerstens, jy het nooit vir ons gekontak, ons is in die Noord-Kaap en hier is nog 'n bruin ou wat nogal Afrikaans mooi praat en jy kontak ons nou nie. So ons het nou skaam gevoel dat jy nou elke keer pak slaag kry van die manne. So ons wil jou bietjie help om bietjie terug te beklei langs die water en ons gaan kyk wat kan ons vir jou regmaak daar. Kom ons kyk of ons dit ver kan maak volgende keer. Klaar geleen papi, hier vanaf is jy op jou eie. Hy het ook die polismanne waarmee hy vang het. Hy gooi sy lyn mos in en vergeet hy van die polisman. Dis 'n stukkie rondjie aanvang. Ja, dis wel 'n plan as jou polismanne opraak, kan jy 'n stukkie roti aansit of 'n samboesaatjie. Ons sal vir hom oranje dobbertjies vat, lyk soos curry.